Ok, hallo julle. So, soos in die resepte aangedui, gaan ek gou vir julle wys hoe groot die steak tartaar gesny moet word. Dit is 'n baie belangrike deel van die resep om dit baie te doen met die tekstuur van jou steak tartaar. So, hier gaan ons. Kom ons kyk hoe groot die steak tartaar moet wees.